Polly. Goue Lokkies en die Drie Bere. Eendag, lank lank gelede, was daar 'n dogtertjie met die mooiste goue hare. Haar naam was Chloe, maar almal het haar Goue Lokkies genoem. Sy het net buite die woud saam met haar pappa in 'n mooi huisie gebly. Hy was 'n baie goeie pappa wat baie lief was vir haar. Hy het nie baie reëls gehad nie, net een groot reël wat baie belangrik was. En dit was dat sy nie op haar eie in die woud mag gaan nie. Maar Goue Lokkies was 'n baie nuuskierige dogtertjie. Sy kon ure in die tuin speel en soek na nuwe insekte en diertjies. Eendag, terwyl sy buite speel, sien sy iets baie mooi. 'n Skoenlapper wat lekker rustig op 'n mooi blommetjie sit. Skielik begin die skoenlapper wegvlieg en Goue Lokkies loop agterna. Maar sy besef nie dat sy in die woud inloop nie. Diep in die bos, ver van Goue Lokkies af, het drie bere gebly. Hulle was Pappa Beer, Mamma Beer en Boeta Beer. Elke oggend het die bere saam ontbyt geëet. En hierdie oggend was effens anders. Mamma Beer het besluit om 'n nuwe ontbyt te probeer. En oud sou warmpies was op die spyskaart. Die pap het baie lekker gelyk, maar daar was een probleem. Dit was kokend en heeltemal te warm om te eet. Pappa Beer het toe gedink en gedink en gedink oor wat hulle gaan doen. En hy sê toe: "Ek het 'n blink plan. In die middel van die bos, by die dooie boom, is daar bye. En soet heuning gaan ons pap nog lekkerder maak," het Pappa Beer gesê. Die bere het toe dadelik begin stap. En Boeta Beer het vinnig vooruit gehardloop. Maar o, gits, die bere het hulle voordeur oopgelos. En oop deure is nie goed nie. Al baie diep in die woud in is Goue Lokkie steeds besig om te stap. Maar sy het geen idee hoe diep sy in die woud al is nie. Skielik, in die verte, sien sy 'n pragtige klein houthuisie. Sy wonder toe by haarself: Wie se huisie kan daardie wees?" Sy loer toe deur die deur. En sy loer toe deur die venster. En daar sien sy borde kos wat baie lekker lyk. Sy vat toe 'n groot hap van Pappa Beer se pap. En o, griet. "Ah, dis te warm," skree sy. En arme Goue Lokkie se mond is aan die brand. Sy besluit toe om 'n hap van Mamma Beer se pap te vat. En o, griet alweer. "Brrr, dis te koud," bibber sy. En die ysblokke sit sommer aan haar hare vas. Sy besluit toe om Boeta Beer se pap te probeer. En hierdie keer is dit baie anders. Dis so lekker," sê sy met 'n glimlag op haar gesig. "My maagie is sommer nou vol," sê sy moeg. Sy loop toe na die sitkamer en sien drie stoele. Een vir Pappa Beer, Mamma Beer en Boeta Beer. Sy besluit toe om op Pappa Beer se rooi stoel te sit. "Eina boude pyna, dis te hard," sê sy. Sy besluit toe om op Mamma Beer se groen stoel te sit. "Saggieke paggie, dis heeltemal te sag," kerm sy. Laastens gaan sit sy op Boeta Beer se klein stoeltjie. "Ooh, lekker soos 'n krikke, dis perfek," skree sy hardop. Kaplaks, daar sit sy die stoeltjie in sy kanon in. En mens sien net stokke en hare en lappe wat waai. Sy hardloop toe vinnig na die beere se slaapkamer. En daar sien sy drie beddens wat baie lekker lyk. Sy kyk toe na Papa Beer se bed. "Sisa Kowisa, hierdie bed is heeltemal te hard en te blou," sê sy. Sy loop toe na Mamma Beer se bed. "Iwi kapiwi, hierdie bed is heeltemal te sag en te groen," sê sy. Sy sien toe Boeta Beer se mooi rooi bed en gaan lê op dit. "Heito potato, hierdie is die beste bedjie," sê sy terwyl haar oogies swaar word. En net daar voel sy hoe haar lyfie moer en moer en moer raak. En net so raak sy aan die slaap. So gaan die tyd vinnig verby. 'n Kort rukkie later is die beere amper weer by die huis. En Boetie Beer loop trots met die lekker heuning. Skielik onthou Papa Beer hy het die deur oop vergeet. "Dit lyk vir my of iemand in ons huis was. Ag nee, iemand het aan my pap geraak. En die vuil lepel weer teruggesit. Ag, sakkels man," skree Papa Beer. "Iemand het 'n hap van my pap gevat. En julle weet ek deel nie my pap nie," sê Mamma Beer. "Iemand het aan my pap geëet. En alles opgeëet," huil arme Boeta Beer. Papa Beer loop toe na die sitkamer en sien sy stoel. "Iemand het in my stoel gesit. Grrr," grom Papa Beer. "Iemand het in my stoel gesit," tss, kerm Mamma Beer. "Iemand het op my stoel gesit. En het heeltemal stikkend gesit," huil Boeta Beer hardop. Papa Beer loop toe na hulle kamer. "Iemand het in my bed gelê," sê Papa Beer. "Iemand het in my bed gelê," sê Mamma Beer. "Iemand het in my bed gelê. En sy lê nog steeds daar," skree Boeta Beer terwyl hy met sy vinger wys. Skielik word Goue Lokkies met 'n gejuig wakker en sien die beere. "Ah!" skree sy so hard soos sy kan. Sy spring toe op en hardloop by die deur uit. Sy hardloop so vinnig as wat haar bene kan gaan. Sy hardloop sommer so vinnig dat haar arme ore begin pyn. "My kind," sê Goue Lokkie se pa verlig. "Waar was jy? Ek het jou oral gesoek," sê haar pappa. Sy vertel toe haar pappa van alles wat gebeur het. Van die pap en die stoele en die bed en die beere en hoe groot sy geskrik het. Haar pappa hou haar toe styf vas en sê vir haar: "My liefste kind, ek weet jy is lief vir nuwe goed ontdek, maar my woorde is daar om jou te beskerm. Onthou dit altyd." En hy gee haar 'n groot druk. Weer terug in die woud het die beere oral borde opgesit om Goue Lokkies weg te hou. Van daardie dag het die drie beere vir Dirk gekry. En Dirk skrik nie vir enige lokkies nie. Fluit, fluit, my storie is uit. Polly.